Welcome to this Afrikaans lesson. Today, listen to the story of two friends enjoying a fun lunch together. Saterdagmiddag gaan ek saam met 'n vriendin, Lisa, uit vir middagete. Saturday afternoon, I am going out for lunch with my friend Lisa. Ons sien mekaar nie so gereeld nie. We don't see each other very often. So, ons is albei baie opgewonde. So, we are both very excited. Ons kry 'n klein koffiewinkel op die hoek naby die park. We find a small coffee shop on the corner near the park. Dit lyk gesellig. It looks cozy. En die reuk van kos maak my honger. And the smell of food makes me hungry. 'n Vriendelike kelner groet ons by die deur. A friendly waiter greets us at the door. Hallo, tafel vir twee? "Hello, table for two?" "Ja, asseblief," sê ek. "Yes, please," I say. Hy wys vir ons 'n tafel by die venster. He shows us a table by the window. Lisa glimlag. "Dis perfek," sê sy. Lisa smiles. "It's perfect," she says. Ons hou daarvan om na die mense te kyk wat verbystap. We like to watch the people who pass by. Die kelner gee vir ons die spyskaarte. The waiter gives us the menus. Kan ek iets te drinke vir julle bring? "Can I bring something to drink for you?" Ek vra: "Het julle vars sap?" I ask, "Do you have fresh juice?" Hy knik. Lemoen, appel en mango. He nods. "Orange, apple and mango." "Mango sap, asseblief," sê ek. "Mango juice, please," I say. Lisa bestel 'n glas koue water. Lisa orders a glass of cold water. Die spyskaart het toebroodjies. The menu has sandwiches, wraps, sop en pasta. Wraps, soup and pasta. "Wat is dit?" vra ek en wys na 'n foto. "What is this?" I ask, pointing to a photo. Die kelner sê: Dit is 'n wrap met hummus en geroosterde groente. The waiter says, "It is a wrap with hummus and roasted vegetables." Dit klink lekker, maar ek hou nie van hummus nie. That sounds nice, but I don't like hummus. Lisa kyk vir my en lag. Lisa looks at me and laughs. "Jy hou nooit van hummus nie." "You never like hummus." Sy bestel 'n hoenderslaai. She orders a chicken salad. Ek kies 'n kaas en tamatie toebroodjie met skyfies. I choose a cheese and tomato sandwich with chips. Terwyl ons wag, while we wait, gesels ons oor ons week. We chat about our week. Lisa begin binnekort met 'n nuwe werk. Lisa will soon start a new job. En ek beplan 'n naweek wegbreek. And I'm planning a weekend getaway. Ons kos kom vinnig. Our food comes quickly. My toebroodjie lyk eenvoudig, maar heerlik. My sandwich looks simple but delicious. Die brood is gerooster en die kaas is gesmelt. The bread is toasted and the cheese is melted. Lisa sê: "Hierdie slaai is so vars." Lisa says, "This salad is so fresh." Ek hou baie daarvan. I really like it. Na ons geëet het, vra ons vir die nagereg spyskaart. After we have eaten, we ask for the dessert menu. "Het julle iets met sjokolade?" vra ek. "Do you have something with chocolate?" I ask. "Ja," sê die kelner. "Sjokolademousse of brownies." Yes, says the waiter, chocolate mousse or brownies. Ek bestel 'n klein brownie. I order a small brownie. Lisa wil nie nagereg hê nie. Lisa doesn't want dessert. Ons deel dit in elk geval. We share it anyway. Net een happie elk. Just one bite each. Dit is sag en soet. It is soft and sweet. Ons betaal die rekening. We pay the bill. En stap vol en gelukkig uit. And walk out full and happy. Ek's bly ons het gekom, sê ek. I'm glad we came, I say. Lisa glimlag. Ek ook. Ons moet weer kom. Lisa smiles. Me too. We must come again. Now, let's grow our vocabulary. Repeat each word from the story after me. Middagete. Middagete. Koffiewinkel. Koffiewinkel. Kelner. Kelner. Spyskaart. Spyskaart. Toebroodjie. Toebroodjie. Slaai. Slaai. Glas. Glas. Nagereg. Nagereg. Happie. Happie. Heerlik. Heerlik. Time to practice speaking. Repeat each line from the story. Don't worry about mistakes, just do your best. Saterdagmiddag gaan ek saam met 'n vriendin, Lisa, uit vir middagete. Ons sien mekaar nie so gereeld nie. So, ons is albei baie opgewonde. Ons kry 'n klein koffiewinkel op die hoek naby die park. Dit lyk gesellig. En die reuk van kos maak my honger. 'n Vriendelike kelner groet ons by die deur. Hallo, tafel vir twee? Ja, asseblief, sê ek. Hy wys vir ons 'n tafel by die venster. Lisa glimlag. Dis perfek, sê sy. Ons hou daarvan om na die mense te kyk wat verbystap. Die kelner gee vir ons die spyskaarte. Kan ek iets te drinke vir julle bring? Ek vra: Het julle vars sap? Hy knik. Lemoen, appel en mango. Mango sap, asseblief, sê ek. Lisa bestel 'n glas koue water. Die spyskaart het toebroodjies, wraps, sop en pasta. Wat is dit? Vra ek en wys na 'n foto. Die kelner sê: Dit is 'n wrap met hummus en geroosterde groente. Dit klink lekker, maar ek hou nie van hummus nie. Lisa kyk vir my en lag. Jy hou nooit van hummus nie. Sy bestel 'n hoenderslaai. Ek kies 'n kaas en tamatie toebroodjie met skyfies. Terwyl ons wag, gesels ons oor ons week. Lisa begin binnekort met 'n nuwe werk. En ek beplan 'n naweek wegbreek. Ons kos kom vinnig. My toebroodjie lyk eenvoudig, maar heerlik. Die brood is gerooster en die kaas is gesmelt. Lisa sê, hierdie slaai is so vars. Ek hou baie daarvan. Na ons geëet het, vra ons vir die nagereg spyskaart. Het julle iets met sjokolade? Vra ek. Ja, sê die kelner, sjokolademousse of brownies. Ek bestel 'n klein brownie. Lisa wil nie nagereg hê nie. Ons deel dit in elk geval. Net een happie elk. Dit is sag en soet. Ons betaal die rekening en stap vol en gelukkig uit. Ek's bly ons het gekom, sê ek. Lisa glimlag. Ek ook. Ons moet weer kom. Great job! You've learned new words and practiced speaking. Now listen to the story without translations. See how much of it you can understand. Saterdagmiddag gaan ek saam met 'n vriendin, Lisa, uit vir middagete. Ons sien mekaar nie so gereeld nie. So, ons is albei baie opgewonde. Ons kry 'n klein koffiewinkel op die hoek naby die park. Dit lyk gesellig en die reuk van kos maak my honger. 'n Vriendelike kelner groet ons by die deur. Hallo, tafel vir twee? Ja, asseblief, sê ek. Hy wys vir ons 'n tafel by die venster. Lisa glimlag. Dis perfek, sê sy. Ons hou daarvan om na die mense te kyk wat verbystap. Die kelner gee vir ons die spyskaarte. Kan ek iets te drinke vir julle bring? Ek vra. Het julle vars sap? Hy knik. Lemoen, appel en mango. Mango sap, asseblief, sê ek. Lisa bestel 'n glas koue water. Die spyskaart het toebroodjies, wraps, sop en pasta. Wat is dit? Vra ek en wys na 'n foto. Die kelner sê, dit is 'n wrap met hummus en geroosterde groente. Dit klink lekker, maar ek hou nie van hummus nie. Lisa kyk vir my en lag. Jy hou nooit van hummus nie. Sy bestel 'n hoenderslaai. Ek kies 'n kaas en tamatie toebroodjie met skyfies. Terwyl ons wag, gesels ons oor ons week. Lisa begin binnekort met 'n nuwe werk. En ek beplan 'n naweek wegbreek. Ons kos kom vinnig. My toebroodjie lyk eenvoudig, maar heerlik. Die brood is gerooster en die kaas is gesmelt. Lisa sê, hierdie slaai is so vars. Ek hou baie daarvan. Na ons geëet het, vra ons vir die nagereg spyskaart. Het julle iets met sjokolade? Vra ek. Ja, sê die kelner, sjokolademousse of brownies. Ek bestel 'n klein brownie. Lisa wil nie nagereg hê nie. Ons deel dit in elk geval. Net een happie elk. Dit is sag en soet. Ons betaal die rekening en stap vol en gelukkig uit. Ek's bly ons het gekom, sê ek. Lisa glimlag. Ek ook. Ons moet weer kom. Congratulations! I am so proud of you. Keep practicing and improving every day. Don't forget to subscribe for more lessons.